Right reg julle, die groot dag het aangebreek. Ons het die 10 engine mountings klaar mooi gemachine. Ek gedink dit gaan nooit stop nie. Maar daar's hulle. Toe kry ons 'n volgende uitdaging. Al hierdie oudtydse manne is nie senter nie, hulle gate verskil. Toe moes ons hulle sny om al hierdie manne, soos julle daar kan sien, dieselfde size te kry en dan senter te kry. Oeps, daai moet nou nie daar lê nie. Daar is hy. So hy lê nou onderste bo. Gaan hulle nou vir Rocky en Rocky gee wat hulle vir my gaan verf. En dan gaan ons hulle aan mekaar sit. Right, reg. Ek wys vir julle weer. Cheers. Oukies, kom ons kyk. Right. Elias, druk hom laat ons sien. Ah, dis nou toevallig. Gee gas. Sien net so bietjie olie aansit. Hulle is reg. Right. Hulle is 10 van hierdie goeder. So dan as dit klaar is, moet hulle na Rocky toe gaan. OK. Daar sien julle, daar gaan die eerste rubber. Jy moet hulle net mooi druk laat hulle almal ewe diep gaan. Jy sal hom voel, hy sal self stop. Daar stop hy. Daar is hy. Dankie. Maak oop, kom ons kyk. Daar is hy. Sien julle? Ek soek hulle almal so en dan ons kan dalk net hier bietjie grind. Net so met die polish disc en dan gee ons vir Rocky laat hy onderlaag en final gee. Right, reg. Dankie julle. Oh, papa, ek sien hier's goeie nuus. Sissie, ou sissie, hier is wonderlike nuus. Kyk hier, kyk hier. Ek Ons sien. het die housing klaar gemasjien. Ons het die rubbers wat heel is in. Oh, wow. So ons het een, O, jette, dis bietjie. O, ons het 1, 2 wat ons gaan nuwe rubbers voor laat maak. okay. En dan gaan ons hierdie klaar verf. Kom check hierdie kant. O, dit lyk mooi, check daar, check daar. Hulle En dan lyk gaan baie ons hulle mooi. vat. Dan gaan ons hulle vat en op die groot enjin, ek wil dit môre graag opsit en ek sê elke keer volgende week, maar julle dan staan hy ten minste en dan kan ons dalk start. So dis Kersfees. Kersfees. Lekker naweek ingedra vir julle. Right, reg. Right, julle, hierdie is die engine mountings. Hy gaan nou hier vasgehou word. Hier is hulle 10 van hulle wat op die grond vaskom. Hier is die 10 goed wat onder by die rubbers indruk. Hulle lyk vir my so half reg. En dan gaan ons hierdie right kabouter, kom ons bring hulle. Hier is ons engine mountings. Hulle gaan nou van hier af. Dan gaan ons hulle daar na die oorkant stoor toe vat. Daar waar die huis van die Blackstones is. So hulle gaan nou daar in. Kabouter gaan dit nou die kant toe aflaai. Right. So kom ons kyk. O, oh, dit lyk pragtig. Dan sit ons sommer net daar binne neer, né? Right. Daar gaan die engine mountings. Lyk of ons dit vandag gaan opkry. Right, reg. Daar kom die kabouter en hy bring vir ons die engine mountings. Hy gaan hulle net hier sit. So. Daar is hy. Right. Dankie, maak dood. So hierdie tweeetjies kort nog hulle rubbers. Ek gaan nog rubbers laat maak vir hulle. En al hierdie andertjies, ag, ons het sommer die rubbers versprei. Right, so hulle gaan nou van hier af na die enjin toe. En hier staan ons ander Blackstone. Nog 'n uitdaging. Right, reg. Papa, hoe vorder die engine? Sissie, ou sissie. Grand. Hoorie? Hulle het my gevra van hierdie gate. Kyk hier so. In die engine is sulke gate. Kom ons vir julle gou. O oh, ja. Ja. Okay. So nou die engine, pomp jy nog, kabouter? Die engine draai so om. So. Nou wat gebeur is, jy het hierdie ding en hier het hy 'n merk. En kyk hier, sien jy hier sit 'n merk. Kom leer, kyk hierdie merk hier. Ja, ek sien hom. Sien jy hom Ek baie sien hom. mooi? Ek Right. sien hom redelik mooi. Nou okay. Nou moet kabouter draai nou daar. Hy pomp nou olie, dat daar olie op die main bearings en oral is. En dan draai 'n ou nou die engine. Kom kyk nou laat die merk daar bo teen hom is. Nou die gevaar is, hierdie ding is so lus om te start. Sien jy, daai merk is nou hier. Sodat as hy start en hy draai, kyk hier. Watch nou wat gebeur hier. Hierso so, kyk so. Dan maak hy so. Ketoens, O, dan wil hy uitgaan. dan val hy uit. Maar as jy hom verkeerd omsit en hy start, dan neuk hy jou teen die grond en hy slaan diep uit. So dis bietjie gevaarlik. So hierdie moet presies wees. So dis wat die lever doen. Right. Kabouter. Kom ons kyk ander kant. Onthou jy, ek het jou gesê ek gaan vir jou wys hoe die toe jack lyk. Ja. Okay. Die toe jack het ek net 'n gewone jack gevat. Kabouter, skraap so daar agter vir ons. Ons gaan nou daai nou op insit, asseblief. So hierdie ene, die toe jack het twee sulke vingertjies so. Hy lyk so en dan tel hy die ding op. So jy sit die toe jack daar, hier is sy vingertjie, hy is nou klaar opgetel. So nou, as 'n ou nou jack, ons gaan nou hierdie kant van die engine. Het jy jou gewys aan die ander kant is in? Nee. Wys my gou. Kom check. Maar dit lyk of papa hom bietjie verander het, die jack. Ja, ek het die jack verander. O, okay. Daar's die O. engine mountings is in. O. Ons het nou vier aan die kant. Hier moet nou nog ene kom. Ek sien hier's gate vir nog ene. So is ons besig nog met hom. O, hy staan skuins. Ja, ons gaan dit nou saak totdat die gate nader is. Okay. Vir ons 'n ystertjie om hom net weer nader te slaan. Sissie, en dan gaan ons hom saak. En dan sy gelyk. Dan moet ons hom met die dumpy level meet, O. want die engine is so lank dat as hy net bietjie so of so staan, dan gee hy verkeerde size op die wat sê hy ding? Dipstick, kom kyk. O, okay. Ja, ek sou dit nie weet nie. Ja, dipstick, daai ding wat frikkie op het. Ja, nee, ek weet wat 'n dipstick is. Ek het nie geweet. Hier is sy dipstick. Ja. Hier is sy dipstick. O, okay. Kyk daar, so hy O, hy sê is nou. kleiner. Ja, hy sê hy's bietjie vol. O, okay. Maar dis nou omdat die engine nou so So skuins staan. staan, ja. So ons moet die engine nou met die damp level hoog gelyk sit. En kabouter het nou hier bietjie te min gepomp. Hy moet nou hier pomp tot hy daar op 20 is, eintlik voor ons daar gedraai het. En jy kyk waar lê hierdie pyp. Ek dink hy moet daar lê nie. Hulle het nou uit se kop kom. So ons is besig om die air starter se tank reg te kry. Okay. Miskien nog hierdie week. Ons kyk of Dr. Jones vir my tyd afgee. Right. Right, reg julle. O, wag, kom ons gaan net Wat gou nog? hier bietjie sak. Wag. Wat nog? Kyk nou hoe oulik is ons. Kabouter. Is jy reg vir daai kant? Dan sak jy daar. En ek gaan hier sak. OK. Ons moet nie die boute in die gate hê nie. Ons gaan net check vir die gate. Right. O, jette. Right, hier gaat dit. Is jy reg om te sak, kabouter? Ja. Right, die sak kom stadig. Kyk, hier sak hy nou dat hierdie gate Gelyk moet gelyk ons daarso het, ja. Okay. Kyk, as jou nou reg is, dan sê jy vir my stop. Jy sien, dis eintlik hoe hulle moes gedoen gewees het. Gooi. Kabouter, ek dink voor. Hy Ja, lyk. hy is reg oor. Right, stop by jou. Okay. Ja. Maak vas weer. Right. Nou kan ons vir boute hier voorin sit. Jy's dis so toevallig, sis, hierdie gate, né? Is so naby geboor. En dis so toevallig, hulle pas nogal. Dink pappa dit is toeval. Sussie, ons het seker 100 keer gemeet. Kabouter, waar is jou spanner, skat? Ons. Dankie. Kyk, ek jack hom in die bout aan die onderkant om hom net level te kry of gelyk te kry. So dan is daar nog 3, 4 om nog te bou. Ja. Want die ander een is mos nie aan die ander kant nie. Ja, ons kort een aan daai kant, een aan die kant. So dit vorder stadig, maar seker. Sissie, dit is 'n uitdaging. Kyk. Ah, die boutjie. Gepad. OK, nou gaan kabouter dit met die Spanner. spanner indraai. Ons gaan hy een 'n bietjie sak boute insit, vasdraai en hom dan level. Right, reg. Soet.